Vir René Tonnel, my wedstryd van die naweek is 'n fokus op 'n golftoernooi. So dit is 'n 4 daagse golf. Dit is die Amerikaanse PGA vir mans. Dis die tweede major van die jaar. Dit word gespeel by Quail Hollow Golfbaan. Dit is daar by North Carolina in Amerika. En dit is my interessant, want ek sal graag wil sien of Jordan Spieth ook kan doen wat Rory McIlroy gedoen het. Dit is by die meesters. Dit is Jordan Spieth wat al 3 van die 4 grootes gewen het. Hy het in 2015 het hy die Amerikaanse Ope en die meesters daai jaar gewen en 2017 ook die Britse Ope. Hy kort nog net die PGA en hy het in 2015 het hy eintlik tweede geëindig in die PGA, so hy was al baie naby, maar dit is baie moeilik om al vier te wen. Daar's 'n klomp ander spelers tans wat in goeie vorm is wat Spieth sal moet klop en dit is onder andere Rory McIlroy en ook Scottie Scheffler, die wêreldnommer 1, en dan ook Bryson DeChambeau wat ook goeie vorm gewys het. So baie interessante golf. Dit gaan die golf wees, dit gaan die sport wees wat ek die meeste na kyk hierdie komende naweek. Die vierde ronde, die laaste ronde, is natuurlik Sondag en dit is gewoonlik maar bietjie laat. Dit is laat aand wat dit uitgesaai word, maar vir my baie interessant wees om te sien hoe Jordan Spieth vaar en ook om te sien wie die tweede major van die jaar wen op die manskalender. So dit is die Amerikaanse PGA, gespeel by Quail Harbor of Quail Hollow golfbaan en dit is in Charlotte, North Carolina.